Hartlik goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. In hierdie pragtige oggend loof ons die Here vir sy goedheid, almag, liefde en genade in ons lewens. Die Here wil ons ook vanmôre toerus vanuit sy woord en kom ons luister vanmôre na 1 Johannes 3 vers 1 tot 3. Ek is Dominee Adrian Swart. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God. En ons is dit ook. En die wêreld ken ons nie, omdat dit hom nie ken nie. Geliefdes, ons is nou reeds kinders van God. Dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Maar ons weet dat wanneer Jesus kom, ons soos hy sal wees. Ons sal hom sien soos hy werklik is. Elkeen wat hierdie verwagting in verband met hom koester, hou homself rein soos Jesus rein is. Die feit dat ek en jy kinders van die lewende God is, broeder en suster, is bloot genade en liefde van God. Johannes kom hier in vers 1 van ons teks van vanmôre en sê: Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons kinders van God. Is dit nie 'n wonderlike gedagte nie? Ons is nie weeskinders nie. Ons is nie verlorenes nie. Ons is nie meer goddelose mense nie, maar ons is nou kinders van die lewende God. En God het sy liefde aan ons kom openbaar deur Jesus Christus sy Seun, wat die hoogste prys vir ons redding betaal het aan die kruis op Golgotha. Dit was 'n liefdesdaad. En wanneer hierdie liefdesdaad jou hart en jou lewe en verstand tref en raak, dan kan jy nie anders as om uit liefde en dankbaarheid jou lewe aan God toe te wy nie. Daarom dat Johannes ook skryf in vers 3, dat ons onsself rein moet hou soos wat Jesus rein is. Boonop verwag ons ook die ewige lewe en Jesus se wederkoms. En ons wat kinders van God is, sien uit daarna. Ons leef God se liefde uit. Maar ons sien ook uit om soos Jesus te wees en Jesus werklik te sien vir wie hy is. Maar terwyl ons wag, moet ek en jy diensbaar wees, toegewyd wees, gehoorsaam aan die lewende God. En ons moet rein lewe soos wat hy rein is. Hierdie nuwe dag lê voor ons. Kom ons maak hierdie boodskap ons eie. Ons wees gehoorsaam daaraan. Ons gaan lewe as kinders van God en ons deel die liefde van Jesus met alle mense van die wêreld. Kom ons bid saam. Baie dankie, Hemelse Vader, dat ons in aanbidding voor U kan buig in hierdie nuwe dag. Ons prys U groote naam, want U is ons God en ons is U kinders. Dankie vir U liefde wat so wonderlik en kosbaar vir ons is. Here, hierdie dag het ons uit genade uit U hand ontvang. Help ons om vandag getuies vir Jesus te wees, maar om ook rein te lewe soos wat Jesus rein is. Bevestig self U woord in ons harte tot geloofsversterking en seën vir ons hierdie mooi dag. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag vir u.